Good morning, brothers and sisters. Is the mic on? Can you all hear me? No one can hear me. It's fine, thank you. Good morning, family, friends, and all the loved ones, and all those who are here to support the family. I was tasked by my mom's brother and sisters to pay tribute to their late brother, our uncle, Desmond, or as we all know him, Dapper. He was a remarkable and special person, and it's truly an honor and a privilege to do this. Where does one start? He was special in so many ways. He lived his life to the fullest and touched so many people during his time with us, which is evident in the presence of you and all of us here today. He was a devoted husband, father, uncle, grandfather, brother, and friend. He was at his happiest when he was surrounded by his family. We all know him as a very loving man whose faith guided his actions, words, and deeds. He was humble and a true servant who cared for many of God's children. He was known for his singing and whistling of the church hymns and would always be fondly known as the one to start singing at the birthday party. He loved to sing the number song, and everyone would always look to him to start. His colleagues echo the same, referring now to his colleagues at work, echo the same. If they are wondering where he was, they must follow the singing. Dapper, we will remember you through the many people that are left behind, whose lives you have touched in so positively. You may not realize it, but you leave an amazing legacy. We love you, and we will miss you. But we will always remember you. We salute you, Desmond, till we meet again. Thank you. Thank you.
host above. Sweeter still to see the Savior, praise him for redeeming love. I am up beyond the river. I am a mansion bright and fair. I am up beyond the river, and I would walk with Jesus. Kom ons bid. In die naam van God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, almagtige hemelse Vader. Vanoggend kom ons as 'n gemeente voor U met bedroefde harte. Here, omdat U 'n dienskneg, 'n man, 'n oupa, 'n vriend, 'n broer, Here huis toe geroep het. Ja, ons verstaan plek nie die rede hoekom en waarom U sekere dinge toelaat om te gebeur in ons lewe nie. Maar ons weet, Here, ons is ten volle bewus van U plan vir ons as mensdom. In die eerste plek was het, toe U mens geskaap het, was het dat mens vir ewig moes lewe. Maar omdat sonde ingetree het, Here, sonde wie verwydering gebring het tussen mens en God, Here, het U U Seun gestuur om mens weer eens te versoen met U. En tog ervaar in die lewe ons U goddelike nabyheid. Doch, Here, wys U U liefde teenoor ons. Al is ons somtyds ongehoorsaam teenoor U. Al lewe ons somtyds 'n leefstyl wat nie dien ooreenkomstig U wille is nie. Is U genade nog steeds meer as genoeg vir ons? Here, ons het tot daardie beseffing gekom dat ons, terwyl ons op hierdie aarde lewe, dat ons reg moet maak. Here, want lewe is kort. Here, ons het nie die sekerheid dat ons môre hier gaan wees nie. En dit is hoekom ons die tyd optimaal wil gebruik tot die voordeel en die ontwikkeling van ons inner mens. Here, ons kom as 'n bedroefde gemeente voor U vanoggend, want ons soek troos wat sy oorsprong het direk van die troon van genade. Here, ons vertrou op U en weet dat U, Here, troos kan skenk op 'n besondere wyse. My hart gaan uit vir die familie. Here, sken hulle hartseer. En Here, wat hulle moet verduur in hierdie moment van droefheid. Maar U is 'n God, 'n genadigde God. U is in God, Here, wat alreeds 'n uitweg het vir ons en vir hulle. En dit is waarop ons vertrou. Here, bring kalmte en rustigheid in ons inner mens. Here, want ons weet ook vir 'n feit dat die liggaam terug moet gaan na waarvanaf hy kom. En dat die siel terug sal gaan na sy maker. God, Here, wie sy lewe vir ons gegee het.
Here, en ons het nou gekom om afskeid te neem van Dapper. Here, maar dit is nie finaal. Die troos lê in die feit dat ons weer sal ontmoet en dat ons hierdie gebeurtenis moet aanskou uit die oogpunt van die kruis. Hoe die ontmoeting gaan wees. Here, wanneer ons weer sal ontmoet, sal daar soveel vreugde en blydskap wees. En dit is waarop ons gefokus wil wees vandag. Laat die gebede van my leier saam met ons gaan. Skenk vreugde, Here, en troos, wat sy oorsprong het direk van die troon van genade, en dat die goddelike openbaring besiel kan word deur u gees. Dit alles pleit ek om u naam son wil. Amen. Amen. My bereaved family, brothers, sisters, our Bible word for this specific divine service, funeral service for Dapper, is taken out of Micah 5. I read to you, Micah 4. I read to you verse 12. But they do not know the thoughts of the Lord, nor do they understand his counsel. My liewe bedroefde familie, vriende en gaste, ons Bybelwoord vir die begrafnisdiens van Dapper, van Desmond, maar ons het hom geken as Dapper, is geneem uit Micha 4, ek lees vir u vers 12. Maar hulle ken nie die gedagtes van die Here nie, en verstaan nie sy besluit nie, so ver. Vir een feit dat die dag, die specifieke uur, ons in die specifieke jaar het ons nie beplan op onze kalender nie. Dat ons afskeid gaan neem
van iemand vir wie ons lief was hoor. En weet jy, broers en sisters, vriende en gaste, hy het net 'n manier gehad om in 'n mens se hart in te kry. Hy was 'n unieke persoon. En hy het baie onplezierige momente het hy plezierig kom maak. Dis wie die man was wat ons te ruste lê vandag. Maar ek het 'n lewensberig wat ek graag vir u wil lees. En dit sê hierso: Desmond Neethling en tussen hakies dapper. Sal later verduidelik waaroor daardie naam gaan, dapper. Desmond Neethling was born on the 14th of April 1961 in Elsies River as part of a set of twins. To Cornelia, soos baie haar geken het, Nelly, en Adolf, Dolf, soos baie hom geken het, Neethling. Dapper was baptized on the 21st of May 1961 and sealed on the 30th of May 1961 by Apostle A. Budden in Eureka Congregation. Dapper was confirmed in White Gedag Congregation. Dapper Mary Valerie, wel soos ons haar ken, on the 9th of March 1984, the marriage of 37 years, produced one daughter, Natalie. He was a loving father and devoted husband who loved and adored his wife and daughter. Dapper loved his two grandsons, Kurt and CJ, very much and loved spending time with them. As a faithful neo-apostolic Christian, Dapper was ordained into the subdeacon ministry in 1981. Deacon, 1987. Priest, 1989. And on the 15th of November, 2006, he was ordained as a community evangelist at the Roosendaal congregation in Delft by then Apostle N. E. Barnes, retired district apostle. Dapper loved God's work and enjoyed serving God's people. Dapper worked at his last job for 21 years as a loyal employee and was known always singing or whistle whilst at work. His colleagues knew immediately when he arrived as they could hear him either whistle or sing a church hymn. Dapper loved singing and especially loved singing in the church male choir. He had a fantastic voice which allowed him to sing as a first tenor. He accompanied many male choir church groups on mission outings across the country to share his talents and the Lord's work. Dapper was known as a kind-hearted and warm person. He treated his family and friends with respect, loyalty, dedication beyond words. Dapper demonstrated great humbleness and kindness. He was a very well-known and much-loved personality amongst members of the church. Amal het vir Dapper geken. You will be hard-pressed to find someone who didn't know him or know of him. His greatest quality was his warmth, kindness, and helpfulness towards others. He was always jovial and cheerful. Dapper enjoyed spending time with his family. He would always break out in song or hymns at every family get together. His favorite song was Chosa Loza. He was known always to start the birthday countdown song at every birthday celebration in the family. He will be surely missed. On the eve of 19 November, Dapper had a terrible
fall and suffer head injury, which resulted him in immediate losing consciousness. He was admitted to hospital that same evening, where his wife and brothers and sisters gathered throughout the night, waiting outside the emergency room. He was transferred the next morning to another hospital for further medical treatment and an emergency operation, which he has survived, continued to fight bravely for almost 3 weeks after his accident. Sadly, though, on the 9th December 2021, the good Lord called home his faithful servant. This act of love from God left a massive empty space and hurt in all our hearts. Only God can heal this pain. Dapper was a loving husband and father, grandfather, brother, uncle, friend, colleague to many. Dapper is survived by his wife, daughter, grandson, sisters and brothers. Verbatim from Val, Desmond, het die volgende vier beloftes behou. Die eerste ene, sy konfirmasie een. Ek verwerp Satan. Die tweede ene, die belofte wat hy afgelê het as ambtenaar om God se werk op aarde te voltooi met liefde. Die derde, sy troubelofte aan wel. Tot die dood ons skei, hy was getrou aan my. En die vierde ene, Desmond, het sy wedloop dapper voltooi tot aan sy einde. May his dear soul rest in eternal peace. A musical item, please. My bedroefde familie, vrienden, broeders en sisters, is dit regtig wel met onze zielen? Is die vraag wat, terwijl die broeder dit voor ons speel, het daar die vraag in my hart en opgekom. Is dit regtig wel? Gaan dit regtig goed met my ziel? En ek het myself ook die antwoord gegeven. Dit kan nie anders gaan om goed te wees met my siel nie.
Want dit is in persent wat God aan ons gegee het. Dit is hoekom het moet goed gaan met ons siele. En ons is vandag hier vir een bitter saak, een seer saak. Maar ek wil ook hê dat ons hierdie saak moet aanskou die oogpunt van die kruis. Want ons roeping en uitverkiesing was oorspronkelijk om vir ewig te lewe. Dit was die gedagte wat God gehad het vir mens, maar sonde het ingekom. En nou moet die mens deur hierdie proses gaan, broers en susters, familielede, sodat hy die verheerlike lichaam aan kan neem, wanneer God sy seun sal stuur. Ons kyk na die lewe van Dapper. Dapper, ek het gesê, ons gaan praat oor Dapper. Dapper, het was net in my inner mens, want ek het die man geleer ken as Dapper en nie, niks anders nie. En ek vraag gestaan die vraag, opgekom ook in die hart van die apostel, hoekom het hulle hom Dapper genoem? En ek het my antwoord gekry. Hulle was een set van twins. En al twee van hulle was baie klein gebore, en al twee van hulle kon gepas het, volgens die informatie wat ek kry, kon gepas het in een skoeneboks. Nou weet ek nie of het een size 6 is, of een size 13 is nie. Maar hulle kon al twee gepas het in een skoeneboks. En die oma, hulle oma, was die ene, wie hulle altyd geïnspireer het, aangemoedig het. Want dan kan baie kere komplikasies inkom, wanneer mensie so klein gebore is. En die oma het dan van geboorte daar die band gehad met hulle twee. En sy het altyd vir hom gesê, jy moet dapper wees. Jy moet dapper wees. Ek lewe my in die manier hoe sy saam met hom gepraat het, saam met hulle al twee. Die ander het sy gesê voor, jy moet skyn, saai, sy het haar saai nie genoem, en vir hom dapper genoem. En op daardie wyse het sy, ek wil amper sê, deurgedring tot die siel, want hulle kon op daardie oomblik niks verstaan het nie. Maar die siel was blootgestel en gekoppel aan die hart van hulle oma. En dit het veroorsaak deur die genade van God, dat hulle voluit kon gegroei het. Dit is hoekom hy genoem was Dapper. Sing ook in een van ons gesange, Dapper Strijder. En ek wil daar stilstaan net vir 'n oomblik, want dis nie almal wat dapper kan wees nie. As jy daardie naam kry, spreek dit boekdele van so'n persoon. Hy het oorkom. Hy stoot as test of time. Daar is so baie wat ek kan sê oor die woord dapper. Maar kom ons kyk na sy naam. What it actually means. Dit sê hier so. He's a gracious defender and protector. En dis hoekom ek hom geleer ken het ook. Hy het nooit teruggestaan om sy vaderlike, manlike liefde uit te dra teenoor sy familie. Dit alleen sê vir my dat hy 'n dapper persoon was in sy onderhandelinge teenoor sy familie. Dit sê vir my dat niks te veel gewees het
vir dapper om te doen nie. Especially waar het kom by sy familie. Alles in sy vermoë gedoen dat hulle natuurlike stabiliteit sowel as geestelike stabiliteit kon benut. Daar is 'n tyd in sy lewe en vet, dis hoekom ek geleer ken het, wat hy sy lewe toegewy het aan sendingswerk. En ek moet hier vandag sê, by hom het het nie gegaan oor hoeveel het kos nie om op hy trip te gaan. By hom het het nie gegaan oor wie gaan saam nie. By hom het het gegaan, ek is daar. Ek wil 'n verskil gaan maak. Hy die talente en gawes wat God hom toebedeel het mee, het hy teruggeploeg tot die ontwikkeling en groeite van God se werk. Hy het dit gegraveer in die harte van sy familie. Hy was ook baie stout, dapper. Ek kan onthou, daar was tye want hy het net so 'n skelm glimlaggie gehad. So 'n skelm glimlaggie. Nou, omdat ek hom lank geken het, het ek al geweet, nee, wat, hier is weer iets aan die broer. Is wie hy was. Hy het net 'n manier gehad om 'n verskil te maak in enige situasie. Ons lees, dit sê hierso, hy was 'n warm persoon. Hy was respekvol. Hy was nederig. En hy het 'n goeie hartgesindheid gehad. Dit is dinge, karaktertrekke wat skaars is in die tyd wat ons in lewe. Hy was daai persoon. Hy was daai persoon. By hom het het gegaan oor God en sy werk. God was groot en dapper sy lewe. En hy het bewys in sy natuurlike lewe. Niks was te veel waar het kom by God se werk vir hom nie. Al moes hy hom familie kort gedoen het, sodat die werk van God bevorder te word, het hy dit gedoen. En is swaar om afskeid te neem van so'n persoon, as 'n dienskneg. Ek kan onthou die laaste regtig waar ek regtig waar gesien het. Ek het sy geloof geken. Ek het geweet wie dapper was, want ek het saam met hom gewerk vir jare, maar die dag toe hy 60 jaar oud word, is nog een ding. Bel ek om die oggend om hom geluk te wens, vir sy 60 jaar verjaarsdag, vir hom en sy twinsister. Bel vir hom en ek sê, alles wat ek vir jou sê, sê jy vir haar ook. En ek gee vir hom 'n uitnodiging om saam met my te gaan vanaand kerk toe. Het was op 'n woensdag. Ek sê, jy moet saam met my kerk toe gaan vanaand. En soos die noodlok dit wil hê, bel my ma van die ouwe tuis af vir my. En sy sê vir my, jong, ek hoor dapper gaan 'n party het. Sy het ook vir dapper geken. Dier die suster natuurlik. Ek hoor hulle reël so 'n groot ding vir hom en hier te kort en daar te lang. En daar's 'n moontlikheid dat hy nie eens in die huis van die Here gaan wees nie. En ek sê, ek bel hom, ek sê, luister, ek hoor, jy gaan nie in die kerk wees vanavond. Hy sê, weet jy wat sy woorde was vir my? Oudste, die Here eerste.
Die party kan wag, my familie kan wag, die Here eerste. Dit het my uit my seile uitgeslaat, want dit is 'n 60ste verjaarsdag. En ons is in COVID, hy kan regmatig ook vir my gesê dit, nee, ons is fijn, ek sal maar een link kyk op die tien, nee. Ek het hom gekry, waar ons afgespreek het, by die huis van die Here. Is dit nie een mens wat getrou is tot sy God nie? Is dit nie een mens wat alles sal opoffer? So dat sy siel voordeel kan trek uit daardie situasie nie. Inderdaad. So as baie wat ons kan leer van dapper vandag. Baie, ek sê nou nie vandag dat hy nie 'n sondaar was nie. Ek sê nie vandag dat hy nie foute en vlekke gehad het nie. Ons is mens. Ons word blootgestel aan hierdie dinge van die aarde. En somtyds dan vind ons op plekke waar ons nie graag wil wie het gebeur saam met die mens. Maar God was die regerende faktor in sy lewe. Hy het geweet waar vandaan sy hulp vanaf kom. En hy het geen geheim gemaak van sy God, ook by sy naaste nie. Met al sy foute en sy vlekke. En weet hy wat? Ons wat hier sit vandag, except wel, was die enigste, ons ken hom, ons het hom genoem dapper. Ek wil amper sê 99.9% het vir hom genoem dapper. Wel was die enigste ene wat vir hom gesê het, Desmond. Al die jare. Dis hoekom sy kan sê, wat sy sê aan die einde van die lewensberig. Daar die vier goed wat sy kan opnoem. Hy was getrou. Hy het sy eed afgelê tot aan die einde toe. Sy trou belofte. Sy diens tot ons heil en saligmaker. Hy het dit gedoen met soveel oorgawe. Hy het anders positief beïnvloed deur die manier hoe hy God se werk gedoen het. Broeders en susters, vriende, familie, vandag bring ons hulde tot hom vir wat hy gedoen het in sy lewe terwyl hy op hierdie aarde was. Ons dank, prys en loof God vir dit wat hy vir dit wat hy toegelaat het, deur dapper vir sy familie en vir sy geestelike verantwoordelikheid. Kan heel dag praat oor hom. Maar ek het vir jou woord gelees. Sê hierso. Maar hulle ken die gedagtes van die Here nie. Broeders en susters, geef hier 'n bietjie agtergrond oor die boek van Micha. Sê hierso, Holte Keise, hy beskryf Micha 4 as een van die magnifiekste skrifgedeeltes in die Bybel, wat mens toespits op die wederkoms van die Messias en sy koninkryk. Dit is hoe hierdie man hierdie boek beskryf.
En nou ons boodskap. Ons wil getrou bly aan die leerstellinge van God, ons Heil en Saligmaker. Hierdie boek gaan oor hoe God bewerkstellig het dat van een ou Jerusalem, hy het niet gemaakt. Hy het het verniet. Die nieuwe Jerusalem het hy inkomstel in die nieuwe verbond. En daaraan die apostel laat van die einde tyd gestuur het om sy volk voor te berei vir sy wederkoms. Dit is waaroor het gaan in hierdie boek. Baie prachtige gedeelte in die Bybel. En dit is waar ons die leerstellinge van God. Dit is waaroor het gaan. So ons ken nie die gedagtes van die Here nie. Ons weet nie hoekom en waarom God dit toegelaat het in ons lewe, in hulle se lewe, in die familie se lewe vandag nie. Ons weet nie. Ons ken nie die gedagte, soos die Bybelwoord sê, ons ken nie daai gedagte nie, maar ek dink in Spreuke 29, hy beeld het so mooi uit. Spreuke 29 vers 11, ek dink het beeld het so mooi uit, het sê vir ons, die gedagte wat God het vir ons, gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Gedagte wat hy het vir mens, die wie getrou is tot hom. Gedagte tot een hoopvolle toekoms. Dit is die gedagte van onze hemelse Vader. Als hy onze Bijbel woord, ons ken nie gedagtes nie. Maar dit is die sekerheid wat een ander gedeelte van die Bijbel vir ons sê. Hy het gedagtes van vrede vir ons en nie van onheil nie. Hierdie fase, hierdie gedeelte in Dapper se lewe tot nou toe was bestuur deur God, onze hemelse Vader. Hy het ons 'n begin gegee en hy gee vir ons 'n einde. En oor daardie sake het ons het kan dit daardie twee kan mens nie verander nie. Die begin en die einde is alleenlik in die hande van God, onze hemelse Vader. Die tyd tussenin moet ons optimaal gebruik tot die ontwikkeling en groeite van ons siele. Dis die leerstellinge van ons Heil en Saligmaker. Broers en susters, wel, ons kom tot daardie verstaaning dat die skeiding tydelik is. Ek weet, daar gaan die daar is al klaar leemte. Want ek weet, hoe was julle twee, julle was binnen mekaar se harte, en somtijds het hy gesê, kan hy nie eerens gaan nie, gaan weg vir die Here. En somtijds was om my die huis over gehad, maar dit is wie hy was. Julle was binnen mekaar se harte. Dit is hoe groot sy liefde was ook vir jou. Een van net, een nie twee kleinkinders. En dat jylle sal nie meer dit ondervind in die lewe nie. Maar die regende wat hy achterlos, is om te gee. Is om goed te doen in die aangezicht van God. Is om een verskil te maak in jou woning. In jou omgewing. Dit is wat hy achterlaat. Om een naam vir sy siele bruidegom te maak. Dit is die legende wat hy achterlos vandag. En ons sê dankie. Dat God op daardie manier toegelaat het. Dat ons om kon leer ken het. Ons sy roeping en uitverkiesing is om saam met God te wees. En dit sê nie, dit kom nie met pyn en lyding nie. Want in die Bybel sê, as jy my wil volg,
berei jou voor vir omstandighede. Hy het dit geweet, Dapper het dit geweet. Maar dit was nie te veel vir hom om daardie omstandighede te deurlewe nie, want die ander gedeelte in die Bybel kom waar het waar gekom in sy lewe. My genade is genoeg vir jou. Hy het dit geervaar. Baie kere het hy dit geervaar in sy lewe. Dit is hoekom ons getrou wil bly. Dit wat hy agtergelaat het, daardie legendes, wil ons toepas in ons lewe vandag. Met daardie sekerheid, dat ons daardie sekerheid in ons harte kan het, dat ons gaan weer ontmoet. Dat die scheiding tydelik is. Dat het net vir nou is, vir die hier en die nou is. Hoe gaan die ontmoeting wees nie? Dit maak die seer, dit maak die seer draagbaar in 'n mens se lewe, wanneer ons daardie positiewe denkwyse het, aangaande hoe die ontmoeting van hierdie saak gaan wees. Dink ook in die ryke van die hernamaals vandag. Wat 'n opskudding vandaan nie, gaan daar nie plaasvind nie. Wanneer hy die ontmoet, wie hom vooruit gegaan het. 'N hemelse goddelike opskudding in die ryke van die hernamaals. Dit is die goeie gedeeltes of die goeie gedagtes waaraan ons moet dink. Ook in pyn ondervind in die lewe ons God se wonderwerke gebeur in 'n mens se lewe. Die grootheid van God kom te staan wanneer ons in die laagtes is van ons lewe. En dit is waar ons nou is. Om afskeid te neem van een dienskneg, van een habi, van een pa, oupa, 'n vriend, 'n ankel. Hy was 'n dapper vir baie. En dit is hoe ons hom sal onthou. Nou, tweede gedeelte van ons woord sê hierso. En verstaan nie sy besluit nie. Ja, ons verstaan nie die besluite van ons hemelse Vader nie. Maar ons het daar die sekerheid in ons lewe, dat wat ook al God besluit, dit is wel gedaan. Dit is hoe ons groot gemaak. Dit is die geestelike opvoeding wat ons ontvang uit die apostolaat. Ons verstaan miskien nie sy besluite nie. Ons ken miskien nie die hoekoms en die waaroms nie. Maar ons weet, 'n besluit wat die Here, wat God gemaak het, dit is wel gedaan. Hy het 'n begin gehad. En hy het 'n einde gehad. En die tyd tussenin het God gegee dat hy hom voor kan berei om sy siele bruidegom tegemoet te gaan. So ook elkeen van ons hier vandag. God het ons lief. Sy gedagte is vir my en vir u is van vrede teenoor ons. Gedagtes van vrede, nie van onheil. Dit is nie hoekom hy hierdie dinge toelaat om te gebeur in ons lewe, maar reeds hy laat dit toe sodat ons nader tot hom kan kom. Dink net daaraan. Daar gaan nie meer pyn wees nie. Ja, hy was gesond. Ek weet vir 'n feit hy was gesond. Deur die ongeluk wat gebeur het, hy het daar pyn en lyding ingetree. Maar hy sal niks meer dat het nie. Daar sal nie meer pyn wees in sy lewe nie. Daar sal nie meer lyding wees in sy lewe nie. Hy is nie meer gekoppel aan die aarde nie. Die siel sal toevertrou word tot ons heil en saligmaker.
En dit is waarna ons uitsien as gelowige kinders van God, om eendag weer die wie ons vooruit gegaan het, om hulle te ontmoet, sodat ons kan wees waar ons heil en saligmaker is, vir tyd en vir alle ewigheid. Dit is ons roeping en ons uitverkiesing, broers en susters, wel. En vandag kan ek sê, ek besit nie oor die mag en die krag om wat dapper terug te bring. Is nie in my hande nie. Nee. Maar ek wil ook daarby sê is, hy is beter af waar hy is vandag. Hy is beter af. Nee. En dit is hoe groot die genade van God is vir hom. Ek het eintlik 'n geestelike jaloesie vir hom vandag. Nee. Ek het 'n geestelike jaloesie. Nee. Ek wil ook daarby sê, we koppel daaraan koppel. Nee? Hy het gesterwe. Hoe sê hulle dit in Engels? He died with his boots on. Hy het gewerk tot aan die einde toe. Tot aan die einde toe. Was hy getrou tot julle, as sy familie en tot sy God. Laat ons dit saam met ons vat vandag. Want somtijds kom mense getrouheid, het lijskebreek, so nader ons kom na die dag van die Here toe. Mense getrouheid kom met voorwaardes. Mense getrouheid aan God kom met soveel baie tierlatinties. Laat ons dit eenvoudig hou. Ek bly getrou tot God. Ek vermenigvuldig in sy goddelike leerstellinge. Ek laat toe dat ek voorberei word vir my siele bruidegom. Sodat ek in waardigheid gevind kan word wanneer God sy seun stuur. Dit is waarop ons fokus as kinders van God. So, die skeiding, sê ek weer, is tydelik. Nie vir ewig nie. Ons sal weer ontmoet. Laat dit 'n mate van troos bring in julle inner mens. Ja. Laat dit 'n mate van troos bring in julle inner mens. Dan sal julle die wonderwerke van God ervaar. Meer so in die toekoms. God seën ons in hierdie verband. En mag sy genade altyd die reën oor julle as 'n gesin. En nou wil ek vra vir die gemeente om op te staan, want ons gaan al die homilities gaan ons doen in die kerk. So, nou moet ons teruggee aan die aarde wat aan die aarde behoort. Stof tot stof, as tot as. Op hierdie manier gee ons terug aan die aarde. Siel en gees echter, toevertrou ons aan die liefde en die genade van God, wat daaroor sal waak tot aan die volleinding. Amen. Die Here sal jou uitgang en jou ingang bewaar, van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons lei die diens af. Almagtige God en hemelse Vader, U het, Here, in groot kalmte gebring in ons lewe as 'n gemeente hier vanoggend, waar ons te ruste gelê het, Here, in vriend, in kollega, in dapper stryder vir U. Ons het gehoor, Here, dat hy gehoor was van ver af. Want wanneer hy sy werkplek binne getree het, het hy altyd 'n lied, 'n kerklied gefluit of gesing. Op daardie manier het die mense, sy kollegas geweet dat hy daar was. Here, en so tree hy ook die ryke van die hernamaals binne vanoggend. Met daardie goddelike hartgesindheid, vreugdevol tree hy die ryke van die hernamaals binne.
en ons wil hom nie terughou nie. Here God, U het geroep en ons, Here, gee. Want ons weet al die leemte sal U vul met U goddelike liefde. Ons weet dat U gesê het, daar waar 'n familie vaderloos is, sal U as die Vader optree in hulle lewe. Laat dit so wees in wel hulle se lewe van vandag af. Here, hulle sal reeds omring deur U groot liefde wat teenwoordig is hier, deur die wie U is en wie ingeskakel is tot hierdie godsdienst. Here, want daai leemte, daai seer sal groter wees wanneer die afwesigheid van die familie en die gemeente nie daar sal wees nie. Maar ook in daardie laagtes, Here, dat sy kan vasklou aan hierdie woorde, dat U haar nie sal los nie. Dat U hulle nie sal los nie. Dat U hulle sal omarm met dit wat sy oorsprong het by die troon van genade. Here, nou sien ons afskeid van hierdie dapper stryder. Here, die ene wie altyd deur opgeoffer het. Here, die een wie alles in sy vermoë gedoen het sodat U werk bevorder kan word, nie net in sy eie hart, maar anders was ook positief beïnvloed deur hom. En ons sê kubai vandag vir hom, Here, maar met die wete dat ons weer sal ontmoet. Dit bring 'n mate van troos in ons lewe en dit is waar ons wil vashou. Ons wil vashou aan die evangelie. Ons wil vashou aan U wederkoms. Ons roep, Here, tot U terugkeer in ons lewe, spesifiek in hierdie tyd van Advent, dat ons in daardie gereedheid kan staan, paraatheid kan staan om saam met U te gaan. Want dit is ons roeping en uitverkiesing om saam met U te wees vir tyd en alle ewigheid. Nou gaan saam met ons, Here, dat ons U ervaar in al die fasette van ons lewe. Na die gebede van ons leiers, 'n muur van beskerming rondom ons dek. Bly dit om U naams onwil. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen. A musical item, please.
family of the late Desmond Neethling, Dapper, wish to express our sincere loving thanks and appreciation for the many acts of kindness and love shown to us during this time of bereavement. May God bless and keep each of you in the tender loving care. Sincere, leave the family. And from my side also, van my kant af, wil ek ook net vir almal bedank vir u se gebedes, vir wat u gedoen het tot dusver toe, op behalwe van wel in die familie, vir u se bystand en ondersteuning, en spesifiek ons die personeel, hospitaalpersoneel, die sorgedraad oor hom, sê dankie vir hulle ook. Ek weet, het kon nie makkelijk gewees het nie, maar God het het moontlik gemaakt vir hulle om het te doen, en hulle het hulle best probeer, ons bevraagteken nie dit nie, ons sê dankie vir hulle. En dan ook vir ons begrafnisondernemings, wat ook op hierdie manier hulle pykdiens tot ons gelever het in hierdie saak. Ons sê dankie en vir die wat ek nie genoem het nie, my dank gaan tot u hulle ook. Ook tot die wie aangesluit het tot ons, tot hierdie godsdienst. En dan nou, sal daar een muziek item wees, en ek nooi die draars om vorentoe te kom asseblief. En terwyl die koffer die kerk sal verlaat, sal die gemeente net staan vir ons. Die draars asseblief.